fucking evil beauty. Eerlijk gesproken, man, wil rappers die cutie. Die is net een feit en je kan het niet refuten. Zo luister maar gerust naar die voice of reason. I'm as cold as ice, but hardly freezing. Die rapper kies een scores want ik net goed season. I spit fire like a gun's trigger, I'm squeezing. Rollen magazijn, gaan het fight voor die cultuur. Hip-hop mijn religion, en die is die manier. Ik vat je op een journey en ons nodig niet een bus hier. Mijn tijd om te shine, zoals die zon op een win. Hier is die lisie, tonig is die spectrum van mijn visie. Positieve energie is die reden van mijn missie. Wat gangster aan die wit en gewoon. Die man wat nou hier heeft, boven, ik wil hier die man moet die man meet. Hij is dezelfde haar wat die man heeft. En ik wil voor hem ook zeggen, boven, deze broer van mij. En die is ook een beroep, dezelfde hart, dezelfde gedachten, dezelfde meditation. You know, it's important dat we ons elkaar moeten helpen in die time. En dezelfde situation waar, dezelfde beginning, dezelfde high. You know, niet hij support van straks het mannen. Maar ja, dit is een van die mannen wat ik respect aan. Je kan maar kijken naar die kijken. I don't wanna be the best, I wanna give the best. Voor alle diegenen wat aan mijn rieke editor is. Dus interesting into destiny met elke dingetje drip. Teacher verse season into zijn feature film van die vision sturdy. Ik weet niet waar je blend in die indie, it's the season of. Look in the season and season. With the image of him, it's not seasonal. We seize them all, the kids and the old. Squeeze them through the Jesus door. Now that we got the key in the hole, the fever and bow. Waar die fingertips van leadership van Kima en de ho. Tot die theos op wie ons responden, die plan expose. The who's who and the zoo and the who is V. Who the truth is deep. Those truths help to build another truth to be. Die kwesties gloe gegoe en die moeten niet. Niet met moet in die roek goed of voodoo niet. Moet het die gloe niet, die good go van God niet, een guru niet. Het stroe huru hi. Of ik het nou in Zulu leek. Voel bedoel ik, elke doelen niet fonetica soos Urdu diep is. Vibratie, frequentie. Dispasie, nispensie, wat is niet tatsie, geen grensie, die nasie, een mens hier. Nou, ik is in die Makassa man, en ik het gedink, ons wat creatives is, wat voel, dat is important goed wat ons ook moet doen nou in die tijd, you know, ons voice, ons pen, ons hart, ons gedagtes, ons klank, ons moet hy ook daar buiten kry, you know, ons stem is mos die haar van die stem, you know, maar hoe ook al jou stem is, of jy nou nie 'n tong het of 'n taal het die man, ek is hier so, ek het 'n gedagte om te sê, okay, ek sal nog like om sulke ouens te meet, you know, ek weet, ons moet geld maak en alle goed, yes, alle goed, maar ek sal nog like om hy ouens te meet en hy dames te meet, hy mamas te meet, hy oupas te meet, as ons kan by mekaar kom sal het kwaai is man. So, dis my invitation, you know, hy wat ek nou voorheen gedoen het is maar net 'n rooi mat wat ek gegooi het, om te sê, dis my intentie, ek is hier om enigiets te kry nie, behalwe wat ons voel, moet die regte klank wees daar buite, die regte sound, die regte dit, wat ook al jy voel man, hoe ook al jou ding is, jy wat voel, jy het hy calling, so dis hy roeping, om te sê, kom by mekaar, ons kan besluit, as julle julle hande opsteek daar op die social media waar julle is, kan julle besluit, waar ons moet by mekaar kom, en dan ook, wanneer, ek sal like dat dit so gauw as moontlik kan wees man, ja, laat een man net kan begin 'n aksie doen, you know, because dinge raak handheid, as een man net sien, you know, en ons het 'n verantwoordelikheid, as 'n kunstenaar, het 'n verantwoordelikheid. So, kom ons kyk om mekaar te help man, en dan maak ons gauw 'n tyd vast, miskien in next weekend, en dan, kyk ons wat ons mee opkom, wat ons het onder mekaar, en dan gooi ons by, you know, soos ons mense ons gedoen het, ons gooi by, en dan doen ons hy ding man, ne? Ja, so ek is hier so, en kry vir my op social media, bless it.